Kyk, kom ons kyk na die meer ingewikkelde ene daarso. Die meer ingewikkelde ene sê x minus 3 oor x kwadraat plus 3x plus 2 minus 4 oor minus x minus 1 is gelyk aan 5 oor x kwadraat minus 4. Nou weer eens, die belangrike ding is hierso, ons werk met 'n vergelyking en ons het breuke hierso waarvan daar onbekendes in die breuke is. Nou iets wat ek net nou nie oor gepraat het nie, maar ons gaan dit nou weer bespreek. OK? Is julle met my? Nou die belangrike ding is, voordat ek kan bepaal die kleinste gemene veelvoud, moet ek eers die goed in hulle faktore skryf. So ek gaan sê x minus 3 oor, en daai ding gefaktoriseer is x plus 2 maal x plus 1. Ek hou nie van hierdie minus hier nie. So wat doen ek? Ek sê plus 4 oor, wat's dit? Ek gaan nou daai met 'n minus, kom ons, laat ek dit liewer so doen. Los hom 'n minus. Ons haal minus uit as 'n gemene faktor. Dan het ek x plus 1. Nou sien ek, o, jene ja, kyk hierso, hier's 'n x plus, ag, hier's 'n x plus 1, daar's 'n x plus 1. Onthou dit nou net. Reg? Goed. Is gelyk aan 5, daai is die verskil van vierkante, x plus 2 maal x minus 2. Nou sien ek goed, hier is 'n x plus 2, daar's 'n x plus 2, en kyk, hier is 'n x plus 1. Sien julle dit? Hallo? So, nou kan ek sien dat as ek as KGV x plus 2 maal x minus 2 gebruik, sorry, hierdie is x plus 2, sorry, en ek moet nog ook bysit x plus 1, hè? Is julle met my? Dan is dit my KGV. Goed. Ek gaan na hierdie ouetjie toe. Ek gaan, kyk hierso, by hierdie ou, gaan ek die x plus 2 en die x plus 2 en die x plus 1 en die x plus 1. So nou het ek oor x minus 3 maal x minus 2. Die minus maal die minus word 'n plus 4. Ek het hierdie ouetjie en ek het hom daar. So wat bly oor? 4 maal x plus 2 maal x minus 2. Dis wat oorbly. Is gelyk aan, ek het hierdie ou en ek het daardie ou. So ek het hom en ek het hom. So wat bly oor? 5 maal x plus 1. Die enigste ander ding wat ek moet gaan doen is, ek moet vir myself sê, as hierdie 0 is, as x plus 2 mag nie gelyk wees aan 0 nie. So x mag nie gelyk wees aan minus 2 nie. Hoekom? Want dan deel ek deur 0, né? Ek moet ook sê x minus 2 mag nie gelyk wees aan 0 nie. So x mag nie gelyk wees aan 2 nie. Net so mag x plus 1 nie gelyk wees aan 0 nie. Wat beteken x mag nie gelyk wees aan minus 1 nie. So as ek enige van daai antwoorde hier kry, kan dit nie antwoorde wees nie, want dis my beperkings. En ek gaan sê x is 'n element van die reële getalle, maar x is nie 'n element van minus 2, minus 1 en 2 nie.